Die Amerikaanse Inkwisisie. Stieg op 16 Julie 2026 deur Christelike nasionaliste Donald Trump, Stephen Miller en Marco Rubio. Trump-administrasie se belangrikste adviseur by die Witte Huis, Stephen Miller, en die sekretaris van State, Marco Rubio, het senior amptenare van meer as 65 regerings wêreldwyd bijeengeroep om 'n ongekende wêreldwye aanval te loods teen die transnasionale bedreiging van radikale linkse terrorisme en het die linkse politieke geweld 'n transnasionale bedreiging verklaar en beloof om wêreldwyd linksgroeperings aan te pak. Verstoor. Identifiseer skuldig af. Debank arresteer en prokureer. Onder leiding van president Donald J. Trump sal vir linkse ekstremisme met dieselfde erns en woede behandel word waarvoor die wêreld lankal vir jihadistiese terrorisme gesorg het. Die Spanjese Inkwisisie. Stig in 1478 deur die katholieke monarge Ferdinand II van Aragon en Isabella I van Kastilië. Verstoor. Verstoor van dissent en handhawing van beheer. Versterk politieke mag. Gebruik godsdienstgesag om mag te konsolideer en diverse bevolking onder 'n enkele godsdienstige en politieke identiteit te verenig. Identifiseer. Verseker godsdienstige eenheid en bevorder konformiteit binne Spanje. Identifiseer, bekeer en straf die wat ketterye beoefen of ander nie-katholieke oortuigings hê. Skuldig af. Debank. In die Verenigde State sal die federale regering die beskuldigdes skuldeloos en debank sonder bewys. Arresteer en prokureer. Stryd teen kettery en afvalligheid. Handhaaf morele en godsdienstige dissipline deur gedrag te monitoreer en te straf wat as sondig of afwykend van katholieke leer beskou word. Beskerm en onderdruk protestantisme, Jodendom en Islam, veral onder bekeerde Jode, conversos, en moslems, moriscos, om gesien te word as bedreigings vir katholieke ortodoksie. Nota. Donald Trump is die eerste Amerikaanse president wat skuldig bevind is aan 34 misdrywe en is deur 'n jury van sy eweknieë verantwoordelik gehou vir die seksueel aanranding van 'n kolumnis.